Baie welkom by SSL paneelbespreking van hierdie week se les. Ons is by les 5 en die opskrif is getuienis bemagtig deur die Gees. Ons geheueteks vind ons in Handelinge 4 vers 31 en het lees soos volg. Nadat hulle gebid het, het die plek waar hulle by mekaar was geskud. Hulle is allemaal met die Heilige Gees vervul en het met vrymoedigheid die woord van God verkondig. Dis Handelinge 4 vers 31. Ek gaan het weer lees. Nadat hulle gebid het die plek waar hulle by mekaar was geskud. Hulle is allemaal met die Heilige Gees vervul en het met vrymoedigheid die woord van God verkondig. Handelinge 4 vers 31. Leraar Herman, sal leraar vir ons asseblief open met gebed? Verseker, kom ons bid saam. Dankie Heer vir die wonderlike studies wat ons kan hê. Dankie dat U ons lei met die Heilige Gees. En Heer, wees nou baie met ons, waar ons hierdie onderwerp van getuienis en die Heilige Gees kan dieper studeer. Heer, werk in elkeen van ons harte, en Heer, mag ons dit toepas in ons levens, en dit 'n verskil maak in hierdie wêreld, is my gebed in Jesus naam. Amen. Soos julle reeds gehoor het, leraar Herman Sutherland, hy is daar van Bethlehem kerk af. Baie welkom leraar, is altyd lekker om saam met leraar die Bybel te vat. Dis lekker om weer hier so te wees, dankie David. En dan het ons vir leraar Louis Burger, hy is daar van Sasolburgse wêreld. Baie welkom leraar Louis. Ons is bly dat leraar saam met ons die les kan bespreek hierdie week. Baie dankie, het is voorreg om saam met julle dit te kan doen, dankie. Amen. Soos ons al reeds dan gesê het, is die les se opskrif getuienis bemagtig deur die Heilige Gees. En dan wil ons aflyf net van die opskrif natuurlik, dat het handel oor die Heilige Gees. Nou, in Matteus 28, Markus 16, Lukas 24, kry ons waar Jesus aan sy disippels die groot kommissie gee of die opdrag. Natuurlijk Matteus 28 vers 19 sê, gaan dan heen, maak disippels van alle nasies en doop die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees en so voorts. En dan vind ons ook in Markus 16, waar spesifiek vers 15, waar Jesus sê, gaan die hele wêreld in en verkondig die evangelie aan die ganse mensdom. Nou hierdie is net 'n handjie vol manne. Hulle het nie baie geld nie. Hulle het nie baie invloed nie. Hulle is nie baie geleerd nie. En hier word vir hulle 'n taak opgelê wat onmoontlik klink. Gaan die hele ganse wêreld in. Verkondig die evangelie aan die hele mensdom. Aan alle volke, tale en nasies. En dit blyk om 'n onmoontlike taak te wees. Maar weet julle wat is vir my so mooi en interessant omtrent die Bybel is? 'N mens moet die Bybel breedvoerig lees. Wat ek daarmee bedoel is, as ons gaan kyk na Matteus 28 vers 19, Markus 16 vers 15, Lukas 24 vanaf vers 47 en Handelinge 1 vers 8, praat hierdie gedeeltes van precies dieselfde gebeurtenis, waar Jesus net voor sy hemelvaart met sy disippels praat en vir hulle sê dat hulle gaan moet ingaan en die evangelie die hele wêreld invat. Nou soos die vier evangelies sal ons vind dat in elke evangelie word dit anderster gesê. By sommiges word daar ietsie bygesit. En wanneer ons so hierna gaan kyk en ons gaan kyk na hierdie vier gedeeltes, Matteus 28, 19, wat ons reeds gelees het, Markus 16, 15, wat ons reeds gelees het, en dan gaan ons sien in Lukas 24 en Handelinge 1, waar daar iets bygesê. En dit is vir my so interessant, Lukas 24 van vers 47 gaan ek lees, en dit staan soos volg, en bekering en vergeving van sondes in sy naam verkondig word aan al die nasies van Jerusalem af en verder, en julle is getuies van hierdie dinge, en kyk, ek stuur die belofte van my Vader op julle,
maar jullie moet in die stad Jerusalem blij totdat jullie toegerust is met kracht uit die hoogte. So hierso is diezelfde waar hulle sê, hulle moet getuienisse wees, maar dan wordt hierbij gesê dat hulle gaan die belofte ontvang. En dit is waarop Handelinge hoofstuk 1 uitbrei. As ons kyk na vers 4, gaan ons sien, hierso sê dit basis diezelfde, Handelinge 1 vers 4, en toe hy nog met hulle saam was, het hulle bevel gegee om nie van Jerusalem weg te gaan nie, maar om te wacht op die belofte van die Vader, wat julle, het hy gesê, van my gehoor het. En natuurlijk dan Handelinge 1 vers 8, die welbekende gedeelte, waar Jesus vir hulle sê, maar julle sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea, Samaria, en tot in die uiterstes van die aarde. Hier vind ons, dat daaraan hulle een belofte gegee is, dat hierdie taak wat vir hulle opgelees, gaan hulle nie hoef alleen te doen nie, maar deur die Heilige Gees. Die Heilige Gees het hulle krag gegee om te evangeliseer. Daarom moes hulle eers wacht, voordat hulle begin het, vir die uitstorting van die Heilige Gees. Handelinge 17 vers 6 lees ons, dat hierdie uitstorting van die Heilige Gees is so machtig deur die disciples, die vroeë evangeliste, die vroeë disciples, gewerk, dat hulle was wel bekend gewees. En hierso probeer mense vir Paulus hulle in die hande kry, om hulle voor die regering te bring, maar en voor die raad te bring. Maar hier sien ons in Handelinge 17 vers 6, kry hulle toe nie hande nie, hulle kry mense toe nie hande, by wie hulle oorgeblei het, wat ook deel van hulle groep is. En dan lees ons in vers 6, maar toe hulle nie kry nie, het hulle Jason en een paar broers na die stadsowerhede gesleep en geskreeuw, die mense wat die wereld in opstand bring, hulle het hier ook gekom. So hulle het bekend gestaan as mense wat die wereld in opstand gebring het. En dit was natuurlijk deur die Heilige Gees. En hierdie weekse les focus ons vooral op die rol van die Heilige Gees en die bemachtiging van gelowiges om te getuig vir Christus. Kom ons kyk dan na Sondagse gedeelte wat leraar Herman vir ons gaan meedeel. Leraar Herman? Dankie David. Nou Sondagse gedeelte praat oor Jesus en die belofte van die Heilige Gees. Nou ons kan sommer wegspring hierso met die eerste tekst wat ons kan lees, is in Johannes 16 vanaf vers 7. Johannes 16 vanaf vers 7 sê, maar ek sê julle die waarheid, dit is vir julle voordelig dat ek weggaan, want as ek nie weggaan nie, sal die trooster nie na julle kom nie, maar as ek weggaan, sal ek hom na julle stuur. En ons kan nou vers 8 ook lees, maar hierso sê dit vir ons dat hier die belofte wat Jesus aan hulle gegee het, het al hier die tragiese deel dat Jesus nou weggaan, uit hulle gedagtes uit laat verdwijn. Want hy het gesê, dit is vir julle voordelig dat ek weggaan. So Jesus het vir hulle belofte gegee en gesê, ek gaan julle nie alleen los nie, ek gaan vir julle die trooster gee. En hierso in die les het dit vir ons gesê, dat daar die woordjie in die Koine Griek, wat hier as trooster vertaal word, is parakletos. Wat helper beteken, precies wat Jesus gesê het. Jesus het gesê, gaan vir julle ander trooster gee, of een ander helper. In die begin was Jesus die helper. Jesus was met hulle, hy kon hulle gehelp het, geleer het, in die lering van die Bybel. Hy kon hulle geleer het oor die ewige evangelie. Maar hy het gesê, alhoewel ek nou weggaan, is het toch voordelig vir julle. Want ek los, ek gaan vir julle een ander helper gee. En dit is wat ek so hou van Johannes 14. Kom ons gaan gou-gou na Johannes 14 toe. Johannes 14, een baie bekende ene daarin vanaf vers 15 sê, as julle my lief het, bewaar my gebooie, en ek sal die Vader bid, en hy sal julle een ander trooster gee, om by julle te bly tot in ewigheid. En ek hou daarvan hoe
Jesus dit hier stel, 'n ander trooster. In die Grieks sê dit allos parakletos. 'N ander trooster. Nie ek self nie, maar 'n ander ene gaan ek na julle toe stuur. En dan sê hy in vers 17, die gees van die waarheid wat die wêreld nie kan ontvang nie, omdat dit hom nie sien nie en hom nie ken nie, maar julle ken hom, omdat hy by julle bly en in julle sal wees. Wat 'n wonderlike belofte wat Jesus met sy disippels los. Hy sê vir hulle, alhoewel ek weggaan, gaan ek vir julle die Heilige Gees stuur, hierdie ander helper, om binne in julle te bly, om julle te bekragtig vir hierdie groot werk wat voorlê. En een van hierdie hooffunksies van hierdie Heilige Gees is om elke gelowige by te staan, presies soos die Grieks vir ons sê, bystaan, 'n helper, hy gaan ons help hierdie werk voltooi. Dis nie ons wat die krag agter die evangelie is nie, maar dit is die Heilige Gees. So wanneer 'n mens dus vir Jesus getuig nou, is jy nie alleen nie. Ons het die Heilige Gees wat ons bekragtig om dit te doen. Ons werk nie alleen nie. Baie mense sal dink, "Jo, dit is 'n moeilike werk en dit is moeilik om mense te bereik." Maar as ons dit saam met die Heilige Gees doen, is dit nie moeilik, want dit is nie ons wat die werk doen nie. Die Heilige Gees is aan jou sy en hy lei jou na die persone toe wat opreg die waarheid soek. En dit is tog waaroor ons moet altyd bid. Ons moet bid dat nog voor ons hierdie mense bereik, die Heilige Gees in hulle harte werk. En die Gees wys ons wat ook om wat om te sê, hy herinner ons. En hierso in die middel van die les het hulle vir ons 'n vraagie gevra oor Johannes 15 vers 26 en 27 en dan asook Johannes 16 vers 8 en die vraagie daar is, wat sê hierdie verse vir ons oor die Heilige Gees se rol in getuienislewering? So kom ons gaan vinnig daarso na Johannes 15 vers 26 toe. Johannes 15 26 sê, maar as die trooster gekom het, wat ek julle van die Vader sal stuur, die Gees van die waarheid, wat van die Vader uitgaan, sal hy van my getuig. En dan sê dit in vers 27, en julle getuig ook, omdat julle van die begin af met my was. So ons het die disippels getuienis, wat vir ons neergeskryf is, ook getuienis, en dan het ons die Heilige Gees, wat van wie getuig? Van Jesus. En as ons saam met Jesus werk om hierdie evangelie te verkondig, is dit juis hierdie trooster wat ons help om te getuig aan die mense. En dit antwoord eintlik al die vraag al klaar daarso, wat sê hierdie verse vir ons? Dit sê vir ons, ons moet saam met die Heilige Gees werk, want is hierdie trooster wat gaan getuig oor Jesus. Dis hy wat die harte voorberei van die begin af. Nou dit sê daar so die Heilige Gees getuig of lewe getuienis van Jesus. Sy hoofdoel is om soveel as moontlik mense na Jesus toe te lei. Dit is hoekom Jesus gesê het hy die trooster vir ons gaan stuur. Sodat ons mense na Jesus toe kan lei. Sy sending is om Jesus te verheerlik ook. In hierdie hoedanigheid bring hy elke gelowige tot 'n pligsbesef. Naamlik dat ons vir Jesus moet getuig. So hy bring mense na Jesus toe en as hy mense na Jesus toe gebring het, oortuig hy hulle ook dat hulle ook moet gaan getuig. En ek hou daarvan, want die kerk moenie net 'n kerk speel wees nie. Dis nie net nog 'n denominasie of nog 'n fraternity waarin ons behoort nie. Nee, dis 'n beweging. Dit is 'n siklus wat die hele tyd om hier rond te gaan. Ons gaan getuig en ons maak disippels. En die Heilige Gees is die krag agter hierdie siklus. En as daai disippels weer opgelei is om goeie disippels te wees, dan gaan maak hulle weer disippels. Kry weer mense, bring hulle weer na Jesus toe en dan maak hy hulle weer disippels. So dit is hy wat ons oopmaak ook.
wat maak dat een mens al hierdie evangelisasie moontlikhede in mense wat jy teekom raak sien? Voorheen het jy dalk in die dorp geloop en jy het geen geleentheid gesien om die evangelie te verkondig nie. Maar nou met die bekrachtiging van die Heilige Gees, gaan jy dorp en jy staan in die tou en jy dink aan, ja, hierdie persoon of hierdie persoon begin sommer net met jou praat en dan sien jy 'n geleentheid om van Jesus te getuig, selfs in hierdie moeilike tyd. So die Gees werk agter die skerms om soekers ontvanklik vir die blye boodskap te maak. Dis nie ons krag nie. Dis nie hoe goed ek die evangelie ken nie, maar dit is die krag agter hierdie hele evangelie boodskap wat ons help. So hy is die ene wat die harte beweeg, die evangelie, Heilige Gees. Hy beweeg harte tot die diepere besef van al vervreemdeling van God en hulle behoefte aan bekering en berou. Want dit sê daar so in Johannes 16:8, sê dit daar vir ons. En as hy kom, sal hy die wêreld oortuig van sonde en van geregtigheid en van oordeel. So hierdie Heilige Gees, as hy in ons harte begin werk, laat hy ons besef hoe vervalle ons is. Hy laat ons besef wat ons sonde is. So hy dryf ons na bekering toe. Maar dan bring hy ons ook na Jesus toe om geregtigheid te ervaar. En wie se geregtigheid? Jesus se geregtigheid. Dit kom ook nie van ons af. Hy wys vir ons die geregtigheid van Jesus. En dan oortuig hy ons ook van oordeel. So hy openbaar die heerlikheid van Jesus se geregtigheid sodat ons besef hoe ons eie sondigheid daarteenoor afsteek. Want hoe nader ons aan Jesus kom, hoe meer sien ons, hoe meer moet ons verander. Dan sien ons hoe sondig is ons, hoe nader ons aan Jesus beweeg. So om te getuig is bloot om saam met die Heilige Gees te werk om Jesus te verheerlik. Nou daaronder in sondagse les vraag dit die vraag, wanneer dit by 'n passie vir sieleredding kom, moet 'n mens derentyds besef dat dit nie die gelowiges is wat bekering bewerkstellig nie. Dis nie ek as 'n evangelis of die David as die Bybelwerker of dis nie die krag in ons wat die mense tot bekering bring nie. Dit's die Heilige Gees. So slegs die Gees kan dit doen. So dit bring ons dan by die vraag, waarom moet 'n mens dit altyd voor oë hou? Ek sou net sê, my antwoord sou wees, is dit hou ons nederig. Hierdie werk is nie van my af nie. Jesus het die kommissie gegee, die Heilige Gees gegee om dit te doen. En ek is net die instrument. Ek moet net gewillig wees soos Jesaja gesê het, hier is ek, Here, stuur my. Ek weet nie, David of leraar Louis, of jy ietsie wil byvoeg by daardie laaste vraagie nie? Daai stelling wat gemaak word, slegs die Gees kan dit doen. Hulle vra, waarom moet mense dit altyd voor oë hou? Ek is seker, julle as predikant het dit al ervaar. Ek definitief as Bybelwerker waar ek Bybelstudies gee vir mense vir 'n baie lang tyd, en is net asof die mense wil nie oortuig raak nie, en dan soek ek die fout by myself, en ek wonder, wat doen ek verkeerd? Is ek te sondig? Praat die Here nie deur my nie? Maar as 'n mens besef, en dis vir my so mooi, dis vir my so inspirerend, dat ek is net 'n medewerker saam met die Heilige Gees. Ek moet nie die mense oortuig nie. Ek moet net die waarheid saai. Die Heilige Gees sal daai mense tot besef, sal daai mense tot inkeer, tot bekering bring. Dit is nie my werk nie. My werk is slegs om die waarheid te bring, die saad te saai en die Heilige Gees sal die res doen. En dit haal groot las van die mense skouers af, want dit is so maklik om te dink, nou wat is fout wat die mense nie die waarheid wil aanvaar of Jesus wil aanneem, doen ek iets verkeerd? En ek is seker baie predikante ervaar dit ook. So dis my baie baie bemoedigend. Slegs die Heilige Gees doen die bekering, die oortuiging. Dit is die Heilige Gees se werk. Ons is net medewerkers wat net die saad saai.
ek kan ook het getuig in ons veldskool van evangelisatie, was jy so bang geweest, want ek is in 'n vreemde land, en hier sterel jou in 'n vreemde stad, ver van die college af, en hulle sê, wel, julle moet uitgaan, 8:00 die oggend moet allemaal uitwees, en julle mag eers 5:00 weer terugkom, en julle moet bybelstudente kry. En jou broekie bewe, en jy weet nie regtig wat gaan gebeur nie, wat gaan hierdie mense vir jou sê nie, en ons is daar so uit, elkeen kry 'n kerk area om te werk. En ek gaan sommer daar na die eerste huisie toe, en ek klop, en hierdie mense kyk so, joh, hier is nou sommer uitlander by my deur, en ek vraag vir hulle, kan ons gauw bietjie gesels? Hulle sê, ja nie, is reg, en ek sit, maks op my senuwees, en ek sê vir hulle, ag, miskien moet ek het sommer net op die tafel gooi, en ek sê vir hulle, hoor hierso, wil julle bybelstudie hê? Die vroumens sê, ja, verseker, ek wil bybelstudie hê, en sy stap haar neefie in die sy, en sy sê, wat van jou? En hy sê, nee, ek wil ook bybelstudie hê. En toe is die ys sommer gebreek, en toe dink ek by myself, sjo, is asof hierdie mense voorbereid was, dat ek gaan kom. So dit wys ons net, wat is die krag van die Heilige Gees? Jy weet, het is wonderlik om te sien hoe die Heilige Gees in mense se lewens werk. Ek het menige gevalle met mense gesels, en wanneer ek hulle vertel van die wonderlike liefde van Jesus en sy offer aan die kruis en daai evangelie vir hulle gee, kan jy party mense sien, hulle is bietjie huiwerig om te luister, maar ander luister. Maar wat vir my wonderlik is, is wanneer jy daar weggaan, het jy die saadjie geplant. En ons kan net saadjies plant. Maar daar gaan die Heilige Gees daarna en werk met daai persoon. En doen, verander daai persoon se lewe in 'n manier wat ons het nie kan verander. Want ons kan niemand verander nie. Dit is vir my, ek het al soveel gevalle, ek het nou onlangs weer geval gehad van iemand wat 'n hele ommekeer in sy lewe gemaak het, soos die Heilige Gees met hom gewerk het, en dit is net wonderlik om te sien. Amen, amen, prys die Here. Kom ons beweeg na maandag toe, leraar Louis het vir ons maandag voorberei, vir 27 Julie, leraar? Ja, maandag se les is nogal heel interessante lesie. Jy weet, ons kyk hierso na die kerk wat bemagtig is. En die kerk in daai stadium was die apostels wat met die mense gewerk het. Dit was die kerk. En jy weet, toe ek die gedeeltes lees met daai eerste vraagie van Handelinge 2 vers 41 en 42, waar daar 3000 mense bekeerd is, kan het duidelik net vir my wys hoe die Heilige Gees werk. In Handelinge 4 vers 4 is daar 5000 mans wat bekeerd is. In Handelinge 5 vers 14 praat hulle van nog gelowiges wat bygevoeg is. En in Handelinge 6 vers 7 het die getal van die disippels vermeerder. So het ons nou ekstra mense wat bykom, wat disippels van die Here is. En dit is vir my ook wonderlik om te sien hoe die Gees daar gewerk het en meer mense na hom toe gebring het. En in Handelinge 16 vers 5 is die gemeente versterk in geloof en hulle daagliks vermeerder. Hier kan mens duidelik die werking van die Heilige Gees sien. En wat vir my interessant was, toe ek hierdie nou gelees het, en hulle hieronder sê dat Lukas huiwer ook nie om statistiek aan te haal nie. Toe slaan het my vir die eerste keer, dat hierdie is statistieke wat ons na kyk. Handelinge gee vir ons statistieke van gelowiges wat gered is deur die Heilige Gees. En dit was vir my interessant om dit raak te sien. En jy weet, Lydia, die purper verkoopster, kleedverkoopster, wat bekeerd is, Filippus die tronkbewaarder,
Ons gaan later in die lesie by hulle ook uitkom. Kan een mens net sien, soos leraar Herman gesê het, hoe die gees van die Here met hierdie mense werk. Jy kan het duidelik sien, en het is, ek het sommer hoendervleis gekry, toe ek weer hierdie gelees het in Handelinge, van hoe die Here met die heiliges, die mense bekeer het. En toe ek kyk na die vraag heel onder, wat sê die Nieuwe Testamentiese Kerk het haarself op sendingwerk toegespits. Hoe kan ons as moderne gelowers verseker dat die plaaslike gemeente ook sendinggerig is? En die eerste ding wat ek aan gedink het, is heel eerste, moet ons vir die Heilige Gees vra vir leiding. Dis die belangrikste. Ons kan dit nie alleen doen nie. Ons kan die mense bekeer nie. So ons moet heel eerste die Heilige Gees vra vir leiding. Dan moet ons bereidwillig wees, soos die apostels bereidwillig was en die ander mense bereidwillig was wat die evangelie ontvang het. Ons moet bereidwillig wees om daai evangelie aan andere te verkondig. En tans is ons besig met selfoon evangelisasie. Selfoon evangelisasie is besig om die evangelie met grootspoed te verkondig. En dan kan ons orals, jy weet, as jy jou dag begin saam met Jesus, ek het dit ook hier geskryf, as jy jou dag begin saam met Jesus, dan vra jy dat die Heilige Gees vir jou een oomblik skep waar jy vir iemand kan getuig. Daai gewilligheid om te kan getuig. En glo vir my, dit werk. Die Here sit iemand op jou pad wat jy ietsie net kan vertel van die Here se liefde, hoe die Here jou lewe verander het, jy getuig daarvan en jy los dit daar. Daai persoon luister daarna en dis waar jy dit los. En die Heilige Gees werk verder met daai persoon. Party van die mense sê, man, ek soek meer informatie. Kan jy dalk vir my meer informatie stuur? Dan stuur jy vir hulle die informatie. En so raak hulle al hoe meer en al hoe meer betrokke by die Bybel. Want die Bybel is 'n onuitputlike bron van studie vir 'n mens. En ek dink net daai punte is die belangrikste punte, dat ons bid vir leiding van die Heilige Gees, ons moet bereidwillig wees om te getuig, en ons moet ons dag begin saam met Jesus, sodat ons vir 'n geleentheid bid, dat die Here vir ons 'n geleentheid gee. Kyk wat het gebeur met die disippels. Toe hulle oorgegee het aan die Here, het die Heilige Gees hulle gevul, en daar 3000, 5000 mense sommer bekeer. En die kerk in daai tyd het net vermeerder en vermeerder, en dit het vir ons die grondslag gegee van die evangelie. En as ons kyk na daai voorbeeld in Handelinge van die kerk, kan ons dit en ons dit toepas in vandag in ons lewens. Daai bereidwilligheid om te kan vir die evangelie te verkondig, kan ons weer hierdie dinge verrig wat die disippels ook verrig het. Nie ons nie, let wel, maar die Heilige Gees. Amen, ja, ek stem saam. Een ding wat ons kerke na kan kyk vooral, is dat ons bedieninge, mannebediening, vrouwebediening, kinderbediening, wat se bediening daar ook al is, dat dit gefokus is op evangelisasie. Want dit is baie keer gefokus net op sosiale geleenthede. Dit moet heeltemal, dan moet 'n jaarplan wees, wat gaan oor uitreiking. Dit moet die middelpunt van elke bediening wees. Dit is baie, baie, baie belangrik. Leraar Herman, iets wat leraar kortliks wil bysê, voor ons na Dinsdag toe beweeg? Ja, ek hou van die vraag wat vra, hoe kan ons kerk wees so betrokke kry, soos daar die apostoliese kerk? Want die hele fokus was net op evangelisasie. Dit was die doel van die kerk. En wat is ons doel vandag? Wat is die eindtydkerkse doel? Gaan verkondig hierdie ewige evangelie aan alle volke, tale en nasies. Ons kommissie is nog presies dieselfde, maar hoe kry ons die kerk daar? Ek dink
een ding wat ek kan sê, 100% reg, Louis, jy het al die punte 100%, ons moet die Heilige Gees se werking hê. Maar ek glo ook, ons moet ons lidmate, oud, jonk, almal en al ons bedieninge, laat besef, wat het Jesus vir hulle gedoen? Hoe het hulle die waarheid gekry? Daarom is die verantwoordelikheid hierso op ons skouers, om die ander mense daar dieselfde geleentheid te bied as wat ek en jy gekry het. Luisteraar, as jy luister hierso, dink waarom het jy die evangelie gekry? Dink aan wat het Jesus vir jou gedoen? En dan sal jy besef wat sy verantwoordelikheid daar is, sodat jy vir ander dieselfde geleentheid kan bied. Amen, baie, baie dankie. Dankie julle. Goed, dit bring ons dan by Dinsdag vir 28 Juli, die Heilige Gees en ons getuienis. Nou, in Dinsdagse gedeelte gaan ons kyk na 'n paar voorbeelde in die boek Handelinge, en ons gaan kyk hoe die Heilige Gees werksaam was vir en deur diegene wat die evangelie verkondig het. En die voorbeelde wat vir ons gegee was, word om na te kyk is Handelinge 7 vers 55, Handelinge 8, 29, Handelinge 11, 15, Handelinge 15 vers 28 en 29, Handelinge 16 vers 6 tot by vers 10. En ons gaan gauw vinnig vluchtig daarna kyk. Handelinge 7 vers 55, natuurlijk Handelinge 7 handel oor Stefanus, die steniging van Stefanus en waar Stefanus sy getuienis gee. En wat interessant is, hy gee sy getuienis voor die eindste hoëpriesters wat veroorsaak het dat Jesus gekruisig is, wat Jesus oorgehandig het om gekruisig te word. En hy lever die getuienis van Christus wat opgestaan het aan hulle. En hulle wil hom toe stenig, hulle jaag hom uit, hulle vat hom buite toe. En dan lees ons in Handelinge 7 vers 55, maar hy was vol van die Heilige Gees en het die oë na die hemel gehou en die heerlikheid van God gesien en Jesus wat staan aan die regterhand van God. En natuurlijk toe het hy uitgeroep en hulle ore toegedruk en hulle het hom doodgegooi en hy het gesê, Here, reken hulle hierdie kwaad nie toe nie. En hier het die Heilige Gees, ons het nou gesien, alreeds leraar Herman het genoem waar Jesus die Heilige Gees die trooster noem. En dis precies hier waar die Heilige Gees gedoen het vir Stefanus, die eerste martelaar, Christen martelaar, het die Heilige Gees om hierso troosting gegee en aan hom geopenbaar die goedkeuring van die Vader en van die Seun. Wat 'n groot eer, wat 'n groot voorreg. Dan Handelinge 8 vers 29 is waar Filippus die Heilige Gees aangesê word om na hierdie Ethiopier toe te gaan. Hy was 'n gelowige gewees, 'n Joodse Ethiopier, en hy het van Jerusalem af terugbeweeg, getrek Ethiopië toe, en die Heilige Gees in Handelinge 8, 29, toe sê die Gees vir Filippus, gaan daarheen en bly by die wa. En natuurlijk het die Heilige Gees hom gewys in die richting waartoe hy moes gaan en aan wie hy die evangelie moes gaan verkondig. En natuurlijk weet ons dat die evangelie baie sterk verkondig was in Ethiopië, heel moontlik deur hierdie persoon wat teruggaan Ethiopië toe, het hy ook Christus gaan verkondig. En hy is daar, op daai selfde dag is hy gedoop hierdie man. So daar was die Heilige Gees ook betrokke gewees. Dan kry ons in Handelinge 11 vers 15, natuurlijk Petrus het die droom gehad, die doek wat afkom, al hierdie onrein diere eet, nee, ek gaan dit nie eet nie, en later toe kom hy toe by hierdie heidense mense in die huis, Cornelius, en hy sê, julle weet, ons mag nie so by julle wees nie, en hy gee toe vir die evangelie, en hulle begin ook toe in tale praat, maar die Jode is ongelukkig, die leiers in Jerusalem, hulle sê, hoe het jy by jy heiden ingegaan, en hier verduidelik hy vir hulle in Handelinge 11 vers 15, en toe ek begin spreek, hierdie Heilige Gees op hulle geval, soos ook op ons in die begin, en natuurlijk as jy hoofstuk 10 gaan lees, hulle sê, nou die Heilige Gees het met hom gepraat, en hom gesê, moet nie bang wees nie, daar is wel die ouwens wat heiden is, gaan saam met hulle, moet nie bang wees om saam met hulle gaan nie, so die Heilige Gees het hom gerig daar, en die Heilige Gees het ook deur hom gewerk, die evangelie en die mens die Heilige Gees ontvang, en dan kry ons Handelinge 15 vers 28 en 29, hulle is in Jerusalem die apostels, en daar is heidene wat die evangelie aangeneem het,
En hulle is nou bang, hulle gaan hier die heidense gewoontes in die evangelie inbring, want hulle weet die heidene doen die vreselijkste dinge. En hulle besluit toe, maar het is so interessant, dis nie net die kerk wat besluit nie. Kyk wat lees ons in Handelinge 15 vers 28 en 29. Dit sê, want die Heilige Gees en ons het besluit. Nie net hulle nie, maar die Heilige Gees en ons het besluit om verder geen las op hulle te leen nie, as hierdie noodzakelijke dinge, dat julle onthou van afgodsoffers en van bloed en van wat gewurg is en van hoererij. En as julle hiervan onthou, sal julle goed doen, vaarwel. En hierdie boodskap is na hulle gestuur, die samenwerking van die Heilige Gees, toe die besluit geneem was van die gemeente, was het gewees saam met die werking van die Heilige Gees, en die Heilige Gees het hulle gelei in die besluite. En dan natuurlijk Handelinge 16 vers 6 tot vers 10, is nogal een labberige stukje, maar ek wil baie graag lees, want het is baie belangrijk. Hier kan mens baie duidelijk ook sien in verskeie maniere hoe die Heilige Gees betrokken was met die uitbreiding van die evangelie in die vroeg Christen kerk. Ek lees vanaf vers 6, Handelinge 16. En hulle het hier die land Frigie en Galasie gegaan, omdat die Heilige Gees hulle verhinder het om in Asia die woord te verkondig. En toe hulle by Misia kom, het hulle probeer om na Bithynie te gaan, maar die Gees het hulle dit nie toegelaat nie. So het hulle dan Misia verby gegaan en na Troas afgekom, en Paulus het 'n gesig in die nag gesien. Daar staan 'n Makedoniër wat hom smeek en sê, kom na Makedonië en help ons. En toe hy die gesig gesien het, het ons dadelijk probeer om na Makedonië te gaan, omdat ons versekerd was dat die Here ons geroep het om die evangelie aan hulle te verkondig. So hier het die evangelie die Here toegehou en die Here oopgemaak, die Heilige Gees, die Here oopgemaak en die Here toegemaak, sodat hulle by die regte plekke moet uitkom, daar waar mense die evangelie dringend nodig het. Nou ons moet onthou dat die vroege Christen kerk, die nasies en die regerings was hulle baie vijandig gesind geweest, maar toch, kyk wat so groot werk kon hulle gedoen het. Ons het by Sabbat so gedeelte gesien, hierdie ouwens wat die wereld omkeer, sê die Engelse Bijbel, hulle is hier by ons, so hulle was gerigte mense geweest wat groot dinge gedoen het in die wereld, en hulle het die evangelie na die rest van die wereld toegevat. En weet julle wat is fantastisch, wat is wonderlik? Hierdie is wat vandag, die Heilige Gees van vandag, is precies diezelfde Heilige Gees as in die vroege Christen kerk. Het is diezelfde God, God het die verander nie. Duidelik het ons verander. Want as ons net meer geloof het, as ons meer daar buiten gaan wees in die veld, soos wat die boere sê, jou voete moet in die lande wees, jou voetspore moet in die lande wees. Dis waar ons voetspore moet wees, en die Heilige Gees sal dan saam met ons werk, en ons sal saam met die Heilige Gees werk, en ons sal die wereld aan die brand steek, ons sal die wereld omkeer, en dis wat moet gebeur, broers en sisters, die laat reeds gaan val op die wat reeds bezig is, gaan op ons val en ons dan laat bezig wees nie, ons moet reeds bezig wees, dan gaan die Heilige Gees vir ons die deur oopmaak, sê, gaan na die Ethiopië toe, of gaan hier, of doen so. Hier word 'n vraag gevra onder by die dag wat sê, wat kan ons dageliks doen om onsself meer tot die beskikking van die krag van die Heilige Gees te stel? Hoe kan een mens reg kies, sodat hy in en deur jou kan werk? Wat sê ons paneel op hierdie vraag hieronder by Dinsdag? Ek sal gou weer kyk, wat is die vraag? So wat kan ons dagliks doen om onsself meer tot beskikking van die krag van die Heilige Gees te stel? Een ding wat ek kan sê is, dit begin in die hart. As ek besef en as ek daar die liefde, soos laasweekse les gesê het, ons moet die mense sien soos Jesus hulle gesien het. As ons die mense begin sien soos Jesus hulle sien, sal ons onsself meer tot die beskikking van die Heilige Gees stel. En dan sal ons hier die werk ook kan doen. Dit begin in die hart. Ons moet introspeksie doen, sodat ons onsself tot beskikking kan stel. Amen. Jy weet, wat vir my uitgestaan het, die so in Dinsdagse gedeelte, is dat die Heilige Gees het hulle na oprechte soekers gelei, na persone wat waarlik die waarheid begeer. En
Ek glo dat as 'n mens jou lewe vir die Here gegee het en jy so vanoggend opstaan en bid en vir die Here vra om 'n geleentheid op jou pad te, sal die Heilige Gees jou lei na die persone wat werklik die waarheid nodig het in ons lewe. En ek het dit al gesien, die Here stuur mense op jou pad en jy het net nodig om bietjie te gesels partykeer en jy weet, ek kan aan 'n voorbeeld dink toe ons gewerk het baie jare gelede in Pietermaritzburg, het ons daar 'n kontrak gedoen en daar was 'n man wat ons wat op die site alles gekyk het dat alles goed verloop en daar het my pa met hom begin praat en op die einde het hy vir my pa gevra wat staan die kerk voor, ons kerk, wat glo ons kerk. My pa het om die boek, die 27, daai tyd was nog die 27 leerstellings gegee. En hy kyk deur daai boek en hy was so beïndruk met daai boek gewees dat hy die leerstellings van die kerk kan sien. En hy het daar weggegaan en gesê, hy gaan nou by sy predikant uitvind. Waar is die boek van hulle kerk? Dat hy ook daai leerstellings kan sien. Jy weet, daar het die Heilige Gees met daai man gewerk. Of daai man nou al heeltemal tot God bekeer het, ek weet nie. My pa het net daai saaitjie gesaai en die begin gegee. En die Heilige Gees het hom gelei na daai man toe om en hom ontvanklik gemaak vir die evangelie. En dit is die werk van die Heilige Gees wat ons lei na die mense toe en wanneer ons die evangelie van God verkondig, dan maak hy daai mense ontvanklik om die evangelie te Amen. Die vraag daar wat hulle onder ook vra is, hoe kan 'n mens reg kies sodat hy in en deur jou kan werk? Wel, in die eerste plek kan jy nie gee wat jy nie het nie. Jy moet 'n verhouding met die Here hê, vanselfsprekend. Jy moet in gebed met die Here wees. Soos Henog van ouds moet ons met God wandel. En natuurlik weet ons dat daar is dinge wat skeiding maak tussen ons en God. En ons moet daai dinge elke dag voor Jesus se voete neerlê. En ons moet val, maar ons moet vorentoe val. Daar moet progressie wees in ons geestelike groei. En want dit is 'n bewys dat die Heilige Gees in 'n mens is, nê? Dat mens daai sondes in 'n mens se lewe kan oorwin. So mens moet 'n verhouding, 'n daadwerklike verhouding wat 'n mens regtig kan beleef en uitleef saam met die Here, natuurlik deur die krag van die Heilige Gees. Dit bring ons by Woensdag se gedeelte. Wat leraar Herman van 90 Julie vir ons voorberei het. Leraar Herman? Dankie. En dit sê hierso die Heilige Gees, die woord en getuienisse. Nou een ding wat in hierdie, wat in woensdagse les uitgekom het, is dat die Nuwe Testamentiese Kerk se getuienis vir Christus het die woord van God as grondslag gehad. Ons kan nie wegkom van die woord van God af. Die Nuwe Testamentiese Kerk se basis van getuienis vir Jesus was die woord van God. Ons kon net gesien het daarso die verskillende mense wat hulle daar sê, soos Petrus se Pinksterpreek. As jy gaan kyk, het hy teruggegaan na die skrif wat hulle gehad het, die Ou Testament, en hy het gewys die ding is wat geprofeteer was deur Joël. Toe die Heilige Gees uitgestort is en die mense begin tale praat het. Hy het teruggegaan na die woord toe. En daarso soos David ook vir ons gesê het oor Stefanus met sy laaste getuienis voor die Sanhedrin. Hy het getuig wat die woord gesê het oor Jesus. Wat hulle nie raak gesien het nie of wat hulle nie wou raak sien nie, want dis nie die Messias wat hulle wou hê nie. Hulle wou van die Romeinse Ryk verlos geword het en hier kom 'n man en kom verlos hulle van sonde. Help die siekes en gee hulle die evangelie van die koninkryk. En daarso op met Petrus en Kornelius soos David ook vir ons gesê het. Petrus het gegaan, die Heilige Gees het hom gelei daarna heidense mense toe. Hy het selfs vir hulle gesê, julle weet dat Jode nie met julle mag omgang hê nie. Maar dit is die droom wat ek gehad het en dit is wat God vir my gesê het. Noem geen mens onrein nie.
Die evangelie moet voortgaan na al die nasies, stamme en tale. Soos het gesê het, Jesus, bly in Jerusalem. En toe gaan na die Samaritane toe en na die uiteindes van die wereld. En dis wat die Heilige Gees gedoen het. Toe Jerusalem se tyd volëindig was, daarsom met Stefanus se steniging. Toe het die evangelie uitgegaan. Paulus was bekeer. En selfs die apostel Paulus het baie dikwels na al die groot messiaanse profesieë verwys. Die getuienis van Jesus is nie net om vir hulle die Nuwe Testamentiese evangelie te gaan verkondig het nie. Hulle het dit gekonnekteer met die hele Bybel. Alles het, hulle het gewys dat alles gewys het op hierdie Messias wat sou kom en die sondes van die wêreld wegneem. En nie net dit nie. Hy is weer opgestaan. Hy is nie dood nie. Hy het die dood oorwin. En hy het dit, en later kon hulle, na die opvaardiging kon hulle gaan verkondig het, hy sit aan die regterhand van God. Stefanus het hom gesien voor hy dood is. Aan die regterhand van God sit. En dan sien ons ook, aan die, let ook op Filippus, wat daar na die Ethiopier toe gegaan het. Toe hy daar so by die Ethiopier kom, terwyl hy langs daar die koets hardloop, hoor hy, hy lees Jesaja, spesifiek die profesie van Jesus in Jesaja 53. En hy vra vir hom, weet jy wat jy lees? Verstaan jy wat jy lees? En die man sê nee, hoe kan ek as niemand my sê nie? So hierso kon ons sien hoe selfs Filippus teruggegaan het na die skrif toe. En bewys het, dat het Jesus was, wat gekom het en gesterf het, en aan die regterhand van God sit, wat ons middelaar nou is. Nou, die geesgevulde woord van God, was hulle gesag, en wat moet ons gesag dan wees? My en jou gesag om die evangelie te verkondig, moet ook die woord van God wees. Ons kan nie sonder die woord gaan nie. Soos David ook gesê het, as ons getuig, hoe kan ons getuig, of hoe kan die Heilige Gees ons herinner aan iets wat ons nie het nie? Ons moet die woord bestudeer, sodat die Heilige Gees ons kan herinner. Nou daar in die middel sê hulle, lees die volgende gedeeltes daar in Handelinge. Ek weet nie of ons nou allemaal gaan lees nie, maar ons kan so 'n paar lees. Kom ons gaan na Handelinge 4 vers 4 toe. Handelinge 4 vers 4 sê, en baie van die wat die woord gehoor het, het geglo, en die getal van die manne het omtrent 5000 geword. Leraar Louis het daaroor gesels. Dit is nie as gevolg van die mense nie. Dit was die Heilige Gees wat gewerk het. En hierdie Heilige Gees het gewerk saam met die woord van God. Toe hulle die woord hoor, het hulle bekeer en hulle het begin vermeerder en ons het al die vermeerderinge gesien. En het sê daar so, wat leer ons hieruit oor die verband tussen die Heilige Gees, die woord van God en die Nuwe Testamentiese kerkse getuienis? Ek kan net sê, almal wat die Gees ontvang het, het die woord met krag verkondig. So eerstens, die wat het gehoor het, of die wat die woord wat vervul was met die Heilige Gees, die apostels, die mense wat die evangelie uitgevat het, hulle het hierdie evangelie met krag begin verkondig. En dit het nie daar gebly nie. Hierdie woord was aangeneem deur die mense wat het gehoor het. So ons kon sien in al hierdie gevalle, die woord was verkondig, die Heilige Gees het die werk gedoen, en mense is bekeerd en is na Jesus toe gebring. Nou die woord van God is deur die Heilige Gees ingegee, en dieselfde Gees werk deur daar die woord om lewens te verander. En dit is wat die Bybel so dinamies maak en so wonderbaarlik maak. Want as ek die Bybel lees, is daar die Gees wat dit ingegee het met my om my te lei na Jesus toe, om my te lei om hierdie waarheid te verstaan. Die woord is vol lewengewende krag, juis omdat dit deur die Gees die lewende woord van Christus is. En ons kan sommer lees daar so in 2 Petrus 1 vers 21 en
2 Petrus 1 vers 21 sê, want geen profesie is ooit deur die wil van mens voortgebring nie, maar deur die Heilige Gees gedrywe het heilige mense van God gespreek. So luisteraars, hierdie woord is verseker, kan ons nie sê, ja, die Bybel is deur 'n mens geskryf nie. Verseker nie. Daar's baie mense wat sê, ja, maar hy sal so baie oor vertaal, dit het 'n mense woord geword. Dit is nie so nie. Niemand kan die woord bestudeer en dieselfde bly nie. Daar is 'n lewensveranderende krag agter die woord van God. En dit sê daarso, en ons ken daai teks van Hebreërs 4 vers 12 wat sê, die woord is skerper as enige tweesnydende swaard, wat deurdring tot niere en been. En dit, en dan kom die vraag, waarom is die woord van God so kragtige transformeerder van lewens? En die vraag is eintlik klaar beantwoord. Dit is omdat die krag van die Heilige Gees agter die woord van God is. Hoe meer ons die woord bestudeer, hoe meer verander ons. Hoe meer besef ons hoe ons Jesus nodig het. En het sê daar die selfde skepingskrag wat die wêrelde in die lewe geroep het, is ook in die woord van God te vinde. Die is nie net nog 'n boek nie. Daarso is krag. Daardie krag wat die wêrelde geskape het, is dieselfde krag wat nog steeds te vinde is as ons ons Bybel oopmaak en lees. Baie mense het Bybels wat vol stof is. 'N Bybel beteken absoluut niks as jy hom net daar in jou kamer op jou bedkassie sit nie. Die Bybel het krag sodra jy daardie blaaie oopmaak en bidend dit bestudeer. Dan is dit wanneer dit krag het, wanneer ons dit saam met die Heilige Gees studeer. Nou die rede waarom die Bybel sulke ongelooflike transformerende krag het, is omdat dieselfde Gees deur wie die Bybel in die eerste plek ingegee is, ook sy invluistering aan die leser skenk en in hom of haar 'n verandering teweegbring. Is dit nie fantasties nie? Lees julle Bybels. 'N Bybel beteken niks wat vol stof is nie. 'N Bybel beteken iets as jy hom oopmaak en toelaat dat die Heilige Gees jou transformeer. Ek weet nie of julle iets wil byvoeg hierso by Woensdag nie. Dit is baie hartseer om te sien dat daar soveel Christen protestante kerke is vandag wat skies vir die Engels claim lê op die Heilige Gees en dan die Bybel een kant toe skuif. En dit kan nie so wees nie. 'N Mens kan nie wil sê die Bybel is die letter en ons moet nou gaan volgens die Gees nie. Daar het al baie mense geval op daardie manier. Daar's 'n koneksie. Daar's 'n synchronization, ekskuus weer van my Engels, tussen die Heilige Gees en die woord van God. 'N Mens kan nie sonder die twee nie. Die twee is fundamenteel. Jy kan nie die een van die ander skei nie. Baie, baie belangrik. Leraar Louis, iets wat leraar vir ons wil byvoeg daarso? Nee, ek dink jy het omtrent alles gesê wat oor Woensdag gesê is. Kyk, baie dankie. Dan kan ons dan beweeg Donderdag toe, wat leraar Louis vir ons voorberei vir 30 Julie. Dankie, leraar Louis. Dankie. Ons opskrifie vir Donderdag is die lewensveranderende krag van die Heilige Gees. En hier in hierdie lesie het ons te doen hoe die Heilige Gees verskillende mense van verskillende agtergronde heeltemal verander. Die eerste voorbeeld wat hulle vir ons gee so is in Handelinge hoofstuk 16 van vers 11 af. En hier het ons toe die disippels aanbeweeg het hulle het afgevaar na Troas en reguit koers gehou en hulle het na Filippi toe gegaan en Macedonië en
verder het hulle op die Sabbatdag uitgegaan en hulle het buitenkant die stad langs die plek gesit langs die rivier waar die vrouwe by mekaar gekom het en daar het hulle vir Lydia ontmoet die purper verkoopster. Sy was 'n sakevrou gewees en deur die verkondiging van die woord van God het sy haar hart aan die Here gegee en sy was eintlik 'n bekeerling tot die Joodse geloof gewees. Maar daar het die Heilige Gees haar lewe verander. En die ander voorbeeld wat hulle hier genoem het in vers 23 tot 34 was toe Paulus en Silas in die tronk ingegooi was. Hulle was geslaan gewees en toe hulle in die tronk ingegooi. En in die middel van die nag het daar 'n aardbewing gekom en al die tronkdeure het oopgegaan en met almal kon uithardloop. En die Romeinse wag wat daar was, wou homself met sy swaard doodmaak. En toe sê Paulus vir hom, wow, moenie worry nie, moet niks aan jouself doen nie, ons is nog hier, ons is nog hier so. En daar het hulle met hom, hy het hulle uitgevat uit die tronk uit, en daar het hy, het Paulus en Silas met hom gepraat, en nie net hy het bekeer nie, let wel, hierdie is 'n Romeinse staatsambtenaar, nie net hy bekeer nie, maar die hele huisgesin het bekeer. En dit is wat vir my so mooi is van dit, hoe van verskillende agtergronde die Heilige Gees met mense werk. En die krag van die Heilige Gees het Paulus se bediening so geseën dat mense van die hoogste gestaltes het hulle lewens aan die Here gegee. En toe ek hierdie verder lees, verder onder die vraag, sê dit hierso, hierdie gevalle studies uit die Nuwe Testament toon iets belangriks. Naarmate ons getuig vir Christus en sy woord met ander deel, sal die Heilige Gees merkwaardige dinge in die lewens van mense doen. En hier het ons dit gesien waar mense van verskillende agtergronde, kyk toe Petrus die visioen ook gekry het. Daar was toe die evangelie nog nie eens aan die heidene verkondig nie. Daar het die Here vir hom gesê, gaan. En hy het gegaan en wat die Here rein verklaar het, mag ons nie as onrein verklaar nie. Ons kan nie. Daai mense en dit het gewys na mense toe, wat ons nie as onrein kan verklaar nie. Verskillende nasies, elke stam, nasie, taal en volk. Die Here het gesterf vir elke liewe siel op hierdie aarde. Ons het geen reg, en dit is hierso wat hulle in die onderste kant van die lesie sit, waar hulle sê, kan ons sê dat 'n mens te ver is, en dat hy nie bekeer kan word nie. Dat hy te ver heen is en nie bekeer kan word nie. Ons kan dit nie sê nie. God ken die hart van elke liewe mens. Ons kan nie die hart sien nie. Ons ken nie die hart van die mense nie. En wanneer ons die evangelie verkondig aan hierdie mense, dan werk die Heilige Gees met hulle. En ons kan nooit in ons lewe sê hierdie man of hierdie vrou is te ver heen nie. En ons kan ook nie kyk na enige mense kleur of watter ras hy is of maak nie saak wat nie. Liewe Jesus het vir elke liewe mens op hierdie aarde gesterf. Sy offer is universeel, maak nie saak watter stam, taal, ras of volk jy is. Die Here het vir almal gesterf. En dit is hoekom dit belangrik vir ons is om te bid vir mense.
wanneer ons iemand sien wat ons voel, ja, hierdie persoon, ek weet nie in my lewe hoe hy ooit gered sal word nie. Dan moet jy bid vir daai persoon. Dit is belangrik vir ons om te bid vir daai persoon. En wanneer ons begin bid vir daai persoon, ek het al soveel keer dit gesien, hoe die Here daai persoon se lewe verander. Hoe die Gees van die Here werk in daai persoon se lewe. Wat ons gesê het, ek hierdie ou gaan dit nie maak nie. Waar die Gees van die Here daai persoon so verander het, en dan moet jy jou woorde slip. Dan moet jy jou woorde slip, want dan het die Here ingetree en daai persoon se lewe verander. So ons moet net besef dat ons ken nie die hart van 'n mens nie. Hier is die werking van die Heilige Gees in werking so dat hy die harte van die mens ken en elke een tot bekering bring. En jy weet, naarmate jy bekeer, werk die Heilige Gees ook met jou en wys dingetjies uit in jou lewe. Ek meen, nou nog wys die Heilige Gees dingetjies uit in my lewe wat nie reg is nie. Wat ek aan werk en ek bid en ek vra vir die Here daar. Praat met die Here daaroor en ek bely die sonde en die Heilige Gees openbaar ons. Net so openbaar die Heilige Gees ook aan andere wat hulle verkeerd doen. En hy werk met hulle harte, praat met hulle en lei hulle om hulle nader aan Jesus te bring. Ek weet nie of jy iemand of een van julle nog iets ekstra te sê het oor donderdag se les nie. Daai gedeelte wat leraar Louis gelees het, hierdie gevalle studie uit die Nuwe Testament toon iets belangrik. Namate ons getuig van Christus en sy woord met ander deel, sal die Heilige Gees merkwaardige dinge in die lewens van mense doen. En dan sê dit verder, mense met uiteenlopende agtergronde, kulture, vlakke van skool en universiteitsopleiding en geloofsoortuigings. Wow! Dat die Heilige Gees, dat hierdie selfde woord wat sommige mense beskou as oud, wat oor die 2000 jaar terug geskryf is, kan gebruik in mense se lewens natuurlik deur die Heilige Gees verander. Maak nie saak wat jou kultuur is, wat jou agtergrond is, wat jou geloofsoortuiging is nie. Dit is vir my wonderlik die krag van die Heilige Gees, hoe hy 'n mens se hart kan transformeer. Leraar Herman, iets wat leraar wil byvoeg hierson? Ja, verseker wat leraar Louis gesê het. Ons kan nie kies wie ons wil bereik nie. Ons kan nie kies nie. Ons moet die Heilige Gees volg na wie toe hy ons stuur. En soos in die apostoliese tyd het Jesus na die 70 weke sy disippels uitgestuur. Hy het dit uitgestuur sodat hierdie evangelie die hele wêreld kan ingaan. Laasweek het ek met 'n groep mense gepraat wat baie te doen was met die Hebreëse name van God. En gesê het, nee, ons kan nie die ander name gebruik nie, want dan gaan God ons gebede nie verhoor nie. En toe sê ek vir hulle, maar ek dink amper die volgende ding wat jy vir my gaan sê is, dat net jou groep mense gered gaan word. Toe sê hulle, presies dit wat jy sê. En kan jy dit glo? Al wat ek kon gedoen het is, ek het vir hulle die 70 weke studie mooi uiteengesit in 'n baie verstaanbare manier. En ek het vir hulle gesê, daardie groep mense as 'n volk is nie meer so spesiaal soos wat hulle dink nie. Die evangelie het na die hele wêreld toe uitgegaan, toe die 70 weke vir Israel geëindig het. Amen. Ek het so jammer gevoel, want dit is 'n baie diep kalvinistiese siening, dat net hierdie groepie mense uitverkies is en maak nie saak wat jy doen nie, jy sal nie verlore gaan nie. Dit is absoluut nie Bybels nie. En mag ons alle nasies, volke en tale sien soos Jesus hulle sien. En mag ons laat die Heilige Gees in ons harte werk om alle nasies te bereik. Amen, baie dankie. Dankie leraar Herman, leraar Louis. Hierdie vraag hier so onder, by donderdag, Christus se dood was universeel. Met ander woorde, dit was vir elke mens wat nog ooit op die aarde geleef het. Wat behoort ons uit hierdie uiters belangrike waarheid te leer, betreffende die verkeerde siening dat party mense te ver heen is om gered te word
en om dus die verlossingshoop te smaak. Nou luisteraars, kyk na die vraag, bid daaroor en bespreek het tussen die familielede, die van julle wat die voorreg het om kerk toe te gaan en julle die lesie bespreek, bespreek jy daar. Anders ter los vir ons kommentaar wat hier rondom te sê het. Ons gaan aanbeweeg na vrijdagse gedeelte toe. En die eerste paragraaf hier hoe by vrijdag is vir my so mooi. Ons tyd het ons ingehaal, so ek kan het nie lees nie, maar ek wil julle vra om het asseblief deur te lees. Dit is verskriklik goed gestel. Die van julle wat nie 'n lesboekie het nie, ons het ons Facebookblad, jy gaan soek net vir Sabbatskool les. Ons het ook die YouTubeblad en dan is ook die webtuiste Sabbatskool les. As jy Sabbatskool les gaan Google, dis die heel eerstes wat daar bo wys. Die webtuiste, die Facebookblad en daarop sal jy ook die skakels na die YouTubeblad kry. Oralste daar sal jy die les kan kry. En dan gaan dan na Vrydag toe en lees daai eerste paragraaf. Dit is so mooi. En dit maak die punt baie duidelik wat die les hierdie week vir ons wil sê. Luisteraars, asseblief, los vir ons kommentaar. Ons tyd het ons ingehaal, leraar Louis, leraar Herman. So julle ouens is ook welkom. Julle kan nie nou kans nie, maar om daar onder op ons YouTube-blad of op die Facebook ons julle kommentaar daar te los wat julle dink oor hierdie vraag. Ons wil vir julle baie dankie sê, leraars, dat julle by ons aangesluit het. Baie dankie aan ons kykers. En ons luisteraars, dit is altyd 'n voorreg om saam met julle die woord te vat. Kom ons sluit ons oop vir 'n slotgebed. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg en die eer om die woord te studeer, om die lesse deur te gaan en meer van u te leer. Help ons om ware getuies te wees, gelei deur u gees. Ons bid asseblief in Jesus se naam. Amen. Dankie broers en susters, tot volgende week. God se ryke seën.